Dis waar die glansverskyning van ons Here Jesus Christus sal die ewige lewe aanbreek. Kom ons sing daarvan in Skrifbreinboek 57. Ons sing al 15 verse. Oorwinnaar sal ons alles erf en drink uit die fontein van lewenswater, heerlik rein en God sal oor ons skyn. Skrifbreinboek 57, al 15 verse.